is tyd vir vermaak hier op die groot ontbyt en ek gesels vanoggend met Dozy oor sy nuwe enkelsnit Dis Hoekom. So goeiemôre Dozy en welkom op die groot ontbyt. Hey, hoe gaan dit met julle? Nee wat, ons het nie klagtes nie, maar ek wil graag begin deur te sê back to the roots in COVID-19. Hoe gaan dit met Dozy? Man, ons kan mos nou niks doen nie, soos wat ons nou maar laas jaar ook niks kon doen nie. Maar ek is dan baie beter af hierdie jaar, want ons het dan bietjie voorberei en jy weet dan meer, ons het dan nou bietjie ons eie groente en ons het dan nou deel wat goed wat verander het nou. So ons is okay, ek weet nie of ons het gaan lang kan handle nie, maar ja, ons kan nie regtig mense hê, omdat dit is mos maar nou entertainment en sulke goed, ja. Ja, en het het sekerlik ook 'n daadwerklike effek gehad, wat jy weet die verskillende geleenthede by einkomste en optredes betref, nee? Want ek wil vooral verwys na die feit dat baie daarvan uitgestel ook moes word. Ja, ons het heel wat van die shows het ons gecancel, wat nou moes aangegaan het, maar ek, ja, ons hoop en bid maar dat dit reg gaan kom, ja weet, want dit is 'n vreselike ding vir, ek dink enige, al die musikante is maar baie aan die moeilikheid, weet. Ek het dan om ten minste die restaurante gehad, maar ek bedoel, dit kan ook nie, dit help ook nie veel om, maar ek het daarom nog my gym en ek kan in die gym in die oggende en ek kan, en ek is dan baie verwyderd van baie mense, nee, ons is dan alleen hier op die plaas. Ja, en jy klink vir my redelijk positief en dis altyd goed om te hoor. Nou wil ek uitkom by die nuwe album en ek wil vooral hê, ons moet eers fokus op die omslag. En wie sal met jou op hierdie omslag van die album verskyn? Man, die hondjie wat sal met my op die omslag is, sy naam is Zoltan. Hy is a Jack Russellkie. Maar ja, in die album het ek moes laas jaar met die lockdown het ek hom gedoen. Sommige hier op die plaas in my eie studio. So ja, en ons het dan al 1 of 2 liedjies het ons vrygestel. En dan, hierdie ene is die ene, dat Kobie hulle van die platenmaatskappy nou besluit het, is nou gereed om te gaan, en die liedjie gaan nou maar oor dit is basically 'n liedjie, kyk, Rypert was 'n liedjie wat ek nie weet hoekom het almal hom so gelike nie, want nie almal het pere nie, maar hierdie liedjie, dis hoekom is maar 'n liedjie wat op almal se tonge sal lê, en dit het betrekking op elke mens in hierdie land, elke single mens wat 'n kar het, of ja. Fiets. Nou, Dozy, ons gaan nou uitkom by hierdie liedjie spesifiek. Ek wil net eers, of wou net eers verwys het na die oulike hondekind wat saam met jou op die omslag verskyn het, of verskyn. Maar ons sien uit aan die res van hierdie gesprek, so jy kan ingeskakel bly daarvoor. Ons gaan voort met vanoggend se gesprek met Dozy oor sy nuwe enkelsnit, Dis Hoekom. So Dozy, weer eens welkom. En ons het nou vroeër verwys na die feit dat dit nou 'n nuwe album is. Dit is jou 19de album, naamlik Vrede. 2 enkelsnitte is reeds vrygestel, naamlik Partykeer Somtyds, en ek wil vir jou sê, so net voordat ons by die nuwe enkelsnit uitkom, wil ek net hê, jy moet dalk verwys na die vorige 2, en net vir ons sê, wat precies die agtergrond van die 2 enkelsnitte behels. Partykeer Somtyds, en dit is maar 'n liefdesliedjie. Dit is maar basically my liefdesliedjies is maar altyd droomliedjies, soos jy wanneer hy liefde het, moes toe nou nog nie gekom nie. Maar om 'n lang story kort te maak, al 2 is my liefde. Ek is baie mal oor love songs, maar ek het nou maar besluit om bietjie meer oor te gaan na ander type liedjies toe, as net die liefdesliedjie. Dit is, as jy terugdink, Maybe My Baby, al die type songs, is mos maar meer love songs. En partyke somtyds is precies dieselfde, en dit is my liefdesliedjies. Ek kan niks meer as dit. Ons probeer maar almal oor liefde skryf en hoop maar dat jy dit kry eendag, jy weet. So wat sê jy met ander woorde? Is daar dan tans 'n blink in die oog? Man? Katrina? Goed, kom ons gaan maar net, wat wil jy iets byvoeg? Ek het om 1 ding geleer in my lewe, en jy hou dit uit die media uit, die liefde ding, dit moet gaan, ja, want ek het ook paar keer in my lewe gesien, die werk hier erg, want dit raak net een grap op die einde, en dit is te veel inmenging, jy weet, en so ek probeer dit maar so stil as moontlik hou.
Ek dink dit is 'n baie slim benadering. Nou vertel ons meer van die nuwe enkelsnit Dis Hoekom, want ek wil graag weet waar presies hierdie liedjie gaan. Ek weet jy verwys onder andere daarna as 'n liedjie wat so 'n bietjie sorg vir 'n ligte kant, veral wat betref, jy weet, die dinge wat Suid-Afrikaners oor die algemeen so 'n bietjie warm onder die kraag ook het. Ja, ek het baie mense praat, mos baie keer oor die dorpsname wat so skielik verander en kyk, as dit op een keer, op een tyd verander, het sy almal dit nou stiek gewoond geraak het, maar dit verander mos maar so stuk. En ek het al baie stories gehoor en dit het al met my gebeur toe ons nog heel wat getoer het, dat ons het Ellis Ras toe gery en toe ry die drywer, wel die bestuurder van die bus, ry toe verby en ons is toe op 'n baie lang grondpad, maar soos in series hier lank. En eventueel toe sê ek vir Johan, ek sê vir hom, luister, maar Ellis Ras moes nou al gekom het. Hy sê, maar hy het gery nog glad in die bordjie gesien nie. Ek sê vir hom, nie, maar draai om. En die ou draai toe om, Johan, en hy ry terug en die hele band is nou maar aan die bus en ons kyk en toe ons van die agterkant af kom, toe staan daar Ellis Ras en van die ander kant was daar Lepalali. So nou met ander woorde, ek dink baie mense maak sulke foute, verstaan jy, en dit, ek glo dit is iets wat ons nie kan verander nie, dit is maar, dit gaan gebeur en ek dink dit kan weer as 'n grap opgevat word deesdae, want dit is funny, weet, ek wil die eerste versie van die liedjie sing ek na die regte dorpsname en dan half op die einde, die tweede vers is na die familiekie wat nou iewers heen ry en die dogtertjie ken regtig nie die name nie, jy weet, dit is, en toe het vir my so half soos 'n joke gewees, jy weet, en toe die song nog gekom, jy weet. En hoe voel jy werklik oor hierdie naamveranderingskwessie? Net om dit miskien op te som, jy persoonlik? Ek sou 10-10-1 as dit my keuse was, so die name verander het, maar ek sou 10-10 die ou name bygehou het. Jy weet, dat jy twee name het, dat dit allemaal nie confused is alweer. Ek het nog nooit 'n probleem gehad, want ek praat Zulu en so, ek ken die name, maar ek dink daar's baie mense, oorseese mense, ons het mense hier gehad wat van oorsee afkom wat bietjie confused met die name, maar want op baie van die kaarte is daar nog ou name en dan is daar nuwe name. Ek bedoel dit is seker maar 'n leerproses vir almal, maar dit is 'n probleem vir sommige mense wat glad nie kan, jy weet, Zulu praat of dit lees so nie. Net voordat ons by so 'n bietjie musiek uitkom, wil ek nie daarby aansluit, want jy verwys na die feit dat hierdie tipe naamverandering sommige mense so bietjie kan kwaad maak. Is daar iets wat jou kwaad maak, wat jy kan uitsonder? Nee, weet jy wat, om die eerlike waarheid sê, in hierdie lewe van ons is daar een ding wat my kwaad maak, en dis oneerlikheid, verstaan jy, en bedrog, en so goed. Maar verder, geloof ek nie, is regtig goed wat my kwaad maak. Is regtig so kwaad maak, dat ek nou so, jy weet, kwaad is nie, maar vir my is dit maar oneerlikheid en bedrog, jy weet, ek glo, die lewe het maar bietjie draai gemaak met ons, omrede, daar is ook soveel, hoe kan ek sê, armoede, en ek bedoel, ek het al baie gedink, as jy nou regtig niks in die lewe het nie, wat gaan jy doen? Jy gaan maar iets doen om jouself te kan voed, en sulke goed. My punt is net, die oneerlike kant daarin. Jy weet, ek is net die heavy daarmee nie, maar verder is daar nie regtig baie ding wat my irriteer op aarde nie. Even die lockdown nou, dit voel vir my of mense baie nader in mekaar kom. Ek dink mense reik nou uit na mekaar toe en hulle begin mekaar se gevoelens voel en ek dink nie dit is meer so oppervlakkig soos wat dit was voor die eerste lockdown nie. Ek onthou dit was maar 'n besige spulletjie. Jy weet, ons leef maar vinnig, as jy verstaan wat ek bedoel. Ons leef verskriklik vinnig en hierdie breek ons 'n klein bietjie. Ek sê nie dit moet so wees nie. Ek vertrou maar op die Here, jy weet, en dis maar al hoe ek voorgaan. Oneerlikheid en bedrog, so wanneer 'n mens dit moet opsom, Zuma. Dousie, sit jy maar net so 'n bietjie terug en ontspan vir ons, want ons gaan nou verder gesels, maar is nou eers tyd vir so 'n bietjie musiek op die Groot Ontbyt. Welkom terug by die Groot Ontbyt en ek sluit nou af met vanoggend se gesprek met Dousie en dit oor sy nuwe enkelsnit Dis Hoekom. Nou Dousie, jy het nou al vir ons vertel waar presies hierdie liedjie gaan. Jy het ook vir ons gesê
wat jou kwaad maak. Maar ek wil ook uitkom by 'n aanhaling wat nogal vir my uitgestaan het. Iets wat jy sê, as jy ongelukkig is en jy luister na die regte musiek, dan voel jy beter. So, waarna luister jy wanneer jy tyd het om na ander musiek te luister? Yes, ek het 'n baie breë spektrum van musiek. Ek luister na baie goed. Ek luister op die oomblik na 'n ou met die naam van Paolo Nutini. Dit is baie, hoe kan ek sê, dis meer soul as enige iets anders. Ek het ook my hele attitude verander oor lyrics. Weet, lyrics moet, dit moet iets wees wat mense aanraak, verstaan jy? Ek die ligte goed, dit is my te min, te veel lig. Musiek is 'n baie powerful tool en dit kan die lewe, ek bedoel dit hierdie goeie se mure laat val, verstaan jy? Ek bedoel dit is ek het 'n kleintjie dood deesdae aan ligte musiek, verstaan jy? Hierdie ligte, as jy verstaan, goed wat nie gewig dra nie. Ek voel dat musikante is disciples, hulle moet mense help. Ons is hier om mense happy te maak, ons is hier om hulle uit hulle nood uit te help. Ons is musikante is 'n baie powerful tipe van help. Dan om te wees, weet, dit is een verantwoordelikheid wat jy het. Ek moes het eintlik vroeger al besef het in my lewe, jy weet, maar nou besef ek het, ek seker my een bietjie ouer, en ek sal nogal daarvan hou om te sien dat musikante dit meer ernstig opvat, jy weet, en dat mense hulle kan ernstig opvat. Sjoe, wat een merkwaardige ding om te sê. Jy weet, want een mens moet bijvoeg en sê, natuurlijk is daar plek vir die ligter musiek, ja, en vooral wanneer een mens wil goed voel, maar ek dink, vooral, jy weet, wanneer die mens kyk na die tyd waardeur ons op die oomblik gaan, met COVID-19 enzovoorts en die pandemie oor die algemeen, dan is het nogal eintlik lekker om te kan luister na iets wat meer diepsinnig is en waarmee een mens persoonlik kan vereenselwig. Ja, absoluut. Ja, daar is baie mense in baie diep nood. En ek dink, jy weet, ek het destijds het gesien met Maase sang, jy weet, baie mense het daai liedjie vreeslik ernstig opvat, baie mense het op hulle Maase begrafnisse gespeel. Dis iets wat jou kan gerus maak, jy weet, om te weet dat jy is die enigste mens wat in daai nood is. En dis vir my nogal belangrik destyds. Wat kan ons van die res van die album verwag? Die res van die album is dis seker my, ek weet, ek het in my eie lewe het ek drie albums wat ek van myself regtig baie van hou, en dit is my eerste album, die Mercy album, wat die Zulu album was, en dan op aanvraag was my eerste album wat ek en Steve Creer gedoen het, wat actually net ek en hy was, wat net die kleinste muziek, weet, die eenvoudigste muziek daar gesit het om die lyrics te laat uit, en hierdie album vir my is precies dieselfde, daar is net drums, bass, gitaar, Maurits Lotz was gitarist, Leon van Rensburg, Winnie en Rico en ek. En dan was bitter min, weet soos backing vocals, en sit net so hier en daar getouch, want die lyrics is baie belangrik. Verstaan jy, ek gloor het, hierdie album, dit is lockdown album, en mense kan maar rarig gaan luister daarna. En hierdie ene, dis hoekom is omtrent die enigste liedjie wat meer, hoe kan ek tongue in the cheek, lacherig, grapperig is. Die rest is maar, is diep songs, ja. En waar is hierdie enkelsnit ooral beskikbaar? iTunes, ek weet nie wat al die platforms is, want ek is maar half stupid met daai goed, maar ooral, hy is ooral beskikbaar. Hy is, in fact, as dit weer oopmaak, ek het CDs, wat nou deesdae baie outdated is, hier by my op die plaas, so mense kan dit kom kry, en dan, maar dit sal ooral beskikbaar wees, het op al die platforms. Net laastens, is daar enig iets anders in hierdie stadium in die pipeline, en wat behels jou toekomstplanne? Jy sê man, ek kan nie eindelijk nou op die oomblik vir jou sê nie, want dit is so half of ek met die kar rij en die handbreek is op, verstaan jy, jy rij met die achterdeur. So, vir my, dit hang waar die liewe Here ons heen vat, verstaan jy, ek is een positieve, ek probeer soveel as moontlik positief bly, en dan, my drome is maar nog steeds om musiek te maak wat mense verlig en happy maak, en ek is like een hofnar, verstaan jy, op aarde, dit is my job, verstaan jy, ek het geen ander job op aarde nie, is om siele te genees, en om mense happy te maak, wat hartseer is, dit is my lekker, verstaan jy, en ek hou van mense, ek love mense, en nou met die restaurant,
onder die theater wat ons nou oop het, is dit baie beter, want ek het is 'n klein cozy plekkie, verstaan jy, en mense kan daar kom dan lekker muziek luister, kachel vier, groot menu. Ek love kos, maak allemaal happy, muziek en kos hartelijk van my hand aan hand, verstaan jy, dit is iets wat happy maak, jy weet, en dan hoop ons maar vir die beste, jy weet, vir die toekomst. Ek dink het sal weer regkom, ons daar's groter powers as op aarde wat vir ons sal besluit wat ons toekoms sal inbring. Ja. Nou ja, ons sê vir jou baie dankie en hou goeie moed en ek is seker daarvan dat almal teen die tyd nou al baie nuuskierig is en 'n plan gaan maak om daai enkelsnit van jou dis hoekom in die hande te kry. Dousie, baie dankie. Kom ons gaan groei.